Goeiemôre allemaal. Hoekom ek spot met Johan, is die oorspronklike titel was, wat ek met Sakkie weer ingekom het, was een pleier se nagdrome. En wat dit nou vir ons sê, oor ons verhouding met die natuur en so aan. Maar as die kat weg is, is die muis baas. Johan het toe my uitdeelstuk gesien, en ek hoop julle almal het die uitdeelstuk. Toe sê sy, maar dit is nou 'n mooi titel. Wonderingsingesteldheid, 'n nie godsdienstige spiritualiteit. En die kern van die praatjie gaan in elk geval daaroor. Want terwyl ek gekyk het na een pleier se nagdrome, het die tema in elk geval baie helder na vore getree. Ek was by 3 geleenthede saam met Lizet by een pleier op sy klein hoeve daar, KZ en Karkloof. Hy het 'n sentrum daar gehad, Poetsamoye. Dit is 'n droomsentrum en 'n plek vir stilte. En ek sal 'n bietjie oor een gesels en wat sy drome sê, want hy het 'n hele rakkie vol van sy nagdrome in klein A5 joernale opgeskryf. By die 60 van hulle. En dan het ons in die aand gesit en so om die stoof, eenie, meenie, mynie, mou, dan trek hy een uit en dan kyk ons daarna. Maar ek dink dit is baie van toepassing, want een van die kerntemas wat die NAN aanspreek, is ons plek in die kosmos, soos Sakkie ook gesê het, en dit reflekteer ook die impak van ons doen en laat op hierdie planeet. En hoe ons as mense met die omgewing en alle lewendes behoort om te gaan. En dis natuurlik een pleier, 'n pragtige voorbeeld daarvan. Want ons besin ook oor mense se stories. En een het 'n unieke storie en saam met dit die dieper aspekte van die individu se bestaan. So, Johan, daar is die oorspronklike titel, die nagdrome van een pleier, maar ek dink ons hou by die kerntema ook. En dit is waar een pleier inkom. 'n wereldbekende natuurbewaarder. Hy's 'n pionier, hy's 'n legende, ek dink almal ken hom. En sy nagdrome kan ons ook help besin oor hoe ons met die omgewing en met onsself omgaan. Maar voordat ek by een pleier wil uitkom, wil ek net eers open met skriflesing en refleksie. Buite ons velgrense, skriflesing kom nou, is daar 'n kosmos, 'n uitgestrekte heelal van miljarde sterrestelsels. En hierdie sterrestelsels is almal selfonderhoudend en autonoom. Ons het geen beheer daaroor nie. Dit dui uit, dit straal uit, dit roteer, dit dans, dit bots, dit trek aan, dit stoot af, dit belig, dit het donker materie, dit ontwikkel, ek het onlangs gehoor, dit neurie selfs in die agtergrond. Dit ontplof, dit vernietig, dit herskep. En daar is 'n beeld van die Webb-teleskoop 2022, en dis die diepste infrarooi uitsig van ons heelal tot dusver. Daai gepunte voorwerpe is sterre, terwyl alles ander sterrestelsels is. En NASA sê dat daardie Webb-beeld as 'n mens 'n graankorrel op armafstand hou en oplig na die lig toe, daardie beeld verteenwoordig daardie duisende sterrestelsels in daardie klein gedeelte van die uitgestrekte heelal. Maar dit laat 'n mens met verwondering, verbasing, verstomming en ontzag. En hierdie is die terme waaroor ons vanoggend gesels. Hier is die skriflesing, die digter uit die boek van Job,
van julle sal dit dalk onthou. Maar hy beeld hierdie autonome en selfonderhoudende dinamiek baie mooi uit. Kan jy die bande van die 7 ster knoop? Nee, natuurlijk kan ek nie. Ek het geen beheer oor die Pleiades nie, nee. Of die toue van die Orion losmaak? Kan jy die diereriem uitbring op sy tyd? Die konstellasies, as julle weet. En die groot beer met sy kleinkies lei? Nee, hierdie miljarde sterrestelsels is los van jou eie wil. Dis autonoom, dis selfonderhoudend. Nou hier is 'n belangrike punt. Omdat dit so selfonderhoudend en onafhanklik van ons eie menslike beheer kan funksioneer, was dit altyd in oertye en vandag nog natuurlik 'n bron van verwondering, verbasing, verstomming en ontzag. Maar wat hulle in voorwetenskaplike tye dan daarvan gemaak het, die oomblik wat jy gevul is met hierdie ervarings van 'n autonome iets wat nie onder jou beheer is nie, dan het hulle gode daarvan gemaak. Gode aan kosmiese verskynsels toegeken. En so kry ons natuurlik daar bo links die 2 prentjies, Ra van Egipte, die sonnegod, né? Straal sy kosmiese krag uit, reis oor die hemel, simboliseer skepping, lewe, wedergeboorte. Aan die regterkantste boonste hoek, Tiamat, die Babyloniese godin, sy beliggaam die chaotiese kosmiese oseaan. Astreus linksonder, die van Griekse mythologie, die god van die sterre. So hy weef sterrebeelde oor die naghemel. En sy kinders sluit in die 12 planete, né? Venus, Mars, Jupiter, Saturnus. Dan het ons daar in die middel onder Griekse mythologie vir Selene, die maangodin. Sy gly deur die naglig, as silwer straling streel die wêreld, sagte lig, so mysterieus, né? Kan jy dink hoe het jy voorheen na die maan gekyk, voordat ons wetenskaplik geweet het waaroor dit eintlik gaan? Fases en getye en die geheime wat onder hierdie silwerskyn van haar is. So jy maak 'n god daarvan, Selene. En dan natuurlik Venus, die aandster daar regsonder. Soms ook die oggendster. En Venus is 'n komplekse godin, maar meestal geassosieer met skoonheid en liefde en seks en vrugbaarheid. So julle weet, as julle nou in die aand saam met 'n geliefde sit, so laatmiddag, en Venus verskyn, daai eerste ster van die aand, dan moet julle soen, né? Julle weet dit, want dit is die godin van liefde. So dis ons kosmos. Maar buite ons velgrense is daar ook 'n natuurlike omgewing op ons planeet Aarde, wat net so selfonderhoudend en autonoom en onafhanklik van ons menslike beheer kan funksioneer. Sonder inmenging kan die natuur op sigself bloei en vlieg en groei en kruip en brul en verander en verwelk en aanval en verdedig en hernie. Die handboek vir die Afrikaanse taal omskryf die natuur as die wêreld met alles daarop wat nie deur die mens gemaak is nie. En hulle voeg by die wêreld as autonome gegewe. Autonoom, selfonderhoudend, sonder ons inmenging. So ons gaan voort met skriflesing uit Job. Wat die natuur betref, het jy solank as jy lewe die oggend ontbied. Pragtige gedig, gedeelte van Job. Het jy die dageraad sy plek aangewys? Natuurlik nie, ek het geen invloed daarop nie. Wie die kanaal vir die stortvloed gespluit. En hierdie is my so mooi, en 'n pad vir die onweerstraal.
Kan jy die bliksems uitstuur sodat hulle heen gaan en vir jou sê, hier is ons? Om te laat reën op 'n land waar geen mens is nie. Weer eens nee, want dit is autonoom, dit is selfonderhoudend. Dit is los van ons bewuste beheer. Kan jy jou stem na die wolke verhef sodat 'n oorvloed van water jou oordek? Hier is my net so mooi, sweef die valk opwaarts deur jou verstand? Of vlieg die adelaar hoog op jou bevel en bou hy hoog sy nes? Deur jou verstand en op jou bevel? Natuurlik nie. Die valk en die adelaar het hulle eie verstand en hulle eie innerlike bevel. Hoe loop die pad na die plek toe waar die lig sy oorsprong het en die ooste wind oor die aarde begin waai? Soos die ou skeepsgesegde gesê het, nou jy kan nie die wind beheer nie. Jy kan hoogstens jou seile span, maar die wind kan jy nie beheer nie. En weer eens, omdat die wilde natuur selfonderhoudend en onafhanklik is en 'n bron van verwondering en ontzag is, het voorwetenskaplike mense gode daarvan gemaak. Soos natuurlik bo links vir Gaia, antieke Griekeland, die oergodin van die aarde, see, woude ensovoorts. Links onder het ons vir Vayu, Hindu mitologie, die god van die wind. Sy asem roer die blare, dra vleistrange. Daar in die middel links het ons vir Tlaloc, Azteekse mitologie, die Azteekse reengod, regeer oor water en die wolke en reën. En dan het ons bo regs is daar 3 gode uit verskillende kulture wat weerlig, gode van donder en weerlig is. Ons het Thor natuurlik, die van Noorse mitologie, ons het Lei Gong van Chinese mitologie en ons het Perun van Slawiese mitologie bo regs. Alles gode van donder en weerlig, want ons is nie 'n beheer van die so maak ons gode daarvan. En natuurlik bome onder, altyd, soos in Genesis die boom van die lewe, maar ook in Noorse mitologie, Eistradil, die wêreldboom. Bome was altyd fascinerend, want die wortels gaan af, in die diepte in, en die blare reig uit, na die hemel. So die kosmos en die natuur, buite ons velgrense, is autonoom, dit manifesteer in 'n pragtige diversiteit, dit is transformatief, dit is voortdurend in verandering, dit is goed in die funksionele sin van die woord, dit het nie 'n morele goedheid nie. Genesis sê, dit is net goed. Dit volg eie wette en beheerstelsels, en weer eens, dit is 'n bron van verwondering, verbasing, verstomming en ontzag. Dit roer mens met gevoel en met impak. Ou Aristoteles het eens gesê, in all things of nature, there is something of the marvelous. Maar nou, binne ons velgrense, is daar ook selfonderhoudende sisteme. Dit word selfs die autonome senuweestelsel genoem. Dit haal asem, dit klop, dit verteer, dit pomp, dit reageer instinktief, dit balanseer. So ek kan nou net soos Job, die digter vra, Job se digter, beheer jy elke hartslag van elke sekonde van die dag? Koördineer jy waar die vitamines en minerale na ete heen gestuur word, om jou selle en organe te voed? Hou jy toesig oor die omskakeling van glikogeen na glikose vir energievrystelling? Bestuur jy enige van die triljoene selfvernuwings wat deur mitose in jou leeftyd plaasvind?
En ek is seker julle antwoord is nee. Orkestreer jy die weg van die witbloedselle na die bakterieë en die virus. Wanneer ons stilstaan en alles oorweeg wat ons liggaam doen, en wat van dit vereis word, elke oomblik van elke dag, dan is dit werklik verbuisterend. Jou hart klop in die laaste uur, sedert jy hier aangekom het, is so 4000 keer per uur. Jou hart klop. Net so oor die 4000. Werk dit uit, ek is nou 73, ek gaan volgende maand 74 word. So oor my ouderdom, luister nou mooi na hierdie syfers, soos die voormalige president Zuma gesê het, luister nou mooi, né? Listen wel. Op my ouderdom met my hart, 2 miljard, 838 miljoen, 240.000 keer geklop. Onvermoeide kosmiese tromspeler, né? Wat sy ritmiese simfonie van lewe speel met elke klop. En natuurlijk, nou maak die Egyptenare van die liggaam se organe gode, juis van die wat meer autonoom functioneer, die lewe, die maag, die longe, die ingewande en so. Veral in die konteks van mumifikasie. Laaste ding wat autonoom functioneer is ons siege. Daar is 'n deel van ons, binne ons velgrense, wat selfonderhoudend functioneer, outomaties. Oerinstinkte, dryfvere, aspirasies, emosies, gevoelens, affekteer jou sonder dat jy dit noodwendig orkestreer. Jy kry partymal net hoendervleis, as jy dit sien. Dit kom vanself. En ook Carl Jung het gesê, the psyche is a phenomenon not subject to our will, it is nature. And through nature cannot be changed into something artificial without profound injury to our humanity. So hy het gepraat daarvan die onbewuste, die dieper onbewuste, wat so autonoom functioneer. Ons kan nie vir ons drome presies sê wat ons vanaand wil droom nie. So, ek kan nou soos 'n Jobse digter, skep en vorm jy bewustelik elke beeld wat in jou nagdrome verskyn. Nee, net soos 'n weerligstraal dit kom. Word jy soms beweeg deur diepe gevoel en emosie, en jy dit nie doelbewus gaan haal nie. En selfs ons komplekse, ons het minderwaardigheidskompleks, of slagofferkompleks, of verworpene kompleks, en sommer net skielik in 'n verhouding met iemand, dan word daai kompleks afgevuur, outomaties, baie keer. Verloor jy jou neer, of voel jy minderwaardig, wat ook al. 'n Jong het een keer gesê, we don't have complexes, our complexes have us. So dit baie keer wat te doen, maar definitief die drome. The matrix of dreams have an independent function, and this is what I call the autonomy of the unconscious. Nou laaste keer, omdat drome so selfonderhoudend en onafhanklik is, en mense ook met verwondering en verbasing wil het, maak hulle groot van. Wat is hierdie ding wat in die nag met my praat? So, dis meestal God, of gode, of voorvaders, geeste, of wat ook al, want ek kan dit nie verklaar, hierdie beelde wat in die nag verskyn nie. En hierdie 3 boeke wys dat meeste oerkulture drome beskou het as 'n direkte bewys dat 'n geesteswêreld werklik was. En natuurlik in Job, God spreek die mens aan, hy wil nie om het op meer as 'n manier te doen nie. Hy praat met die mens in 'n droom en 'n gesig in die nag, wanneer die mens diep slaap
wanneer hy vastslaap op sy bed, dan openbaar God hom aan die mens. Dis voordat mense geweet het van rapid eye movement navorsing, van wat drome eintlik is, en wat 'n deel van die brein is betrokke by drome, het hulle hierdie autonome, mysteriese ervarings as goddelik of geestelik gesien. En ons moet onthou nou, ons gaan nou kom by een se paar drome, dat wanneer jy droom, is jou bestuurderagent, jou frontale lob, wat beheer of kontrole oor alles neem, alles wil bestuur. Daai frontale lob is van lyn af. Funksioneer nie tydens 'n droom nie. Maar die emosionele gedeeltes, die inspirasiegedeeltes, die dopamine ontsluiting, al daai gedeeltes werk. So dis propvol gevoel en ervaring, belewenis en aspirasies sonder beheer. En terloops, 'n charismatiese, godsdienstige ervaring volg presies dieselfde patrone. Frontale lob van lyn af, gevoel, aspirasies, hoopvolheid, visuele beelde word gestimuleer. Goed, so nou kom ons by jou een player. En hy die oor grote meerderheid, 'n fascinerende mens, van sy lewe spandeer aan die natuur en natuurbewaring. Geweldige rol gespeel vir renosterbewaring ook. Maar hy het ook na sy innerlike prosesse gekyk. Soos ek sê, hy het sy drome in dagboekies opgeskryf, dan het hy na Dr. Gloria Deering toegevat daar in Durban, en sy is 'n Jungiaanse analis, en sy het saam met hom dit geprosesseer. En ons wil nou kyk na 'n paar van sy drome. Dit gaan vir ons twee goed wys. Nommer 1, hoe kan ons eie drome verstaan? Nommer 2, wat sê dit vir ons verhouding met die sensitiewe omgewing, wat ons natuurlike tuiste is? Een het natuurlijk baie toekennings ontvang, wêreldwye erkende bewaringslegende. Die ridder in die orde van die Gouden Ark van Prins Bernhard van Nederland. 'n verdienstelike diens 1984 van die Republiek van Suid-Afrika. Anton Rupert toekennings. The Seal of the State of Nevada, US. Hele rits toekennings van die VSA, van Europa en van Afrika, en hy het 2 eredoktersgrade. Hy het 'n D.Phil van die Taal Universiteit, eredoktersgraad, en 'n LLD honoris causa van Rhodes. Talle boeke geskryf. Ek het sy lys van lesings gesien wat hy wêreldwyd gelewer het. Honderde lesings. Daar is het ek een van die 3 lesings gee, doen in die agtergrond, en hier sit hy en luister. Hy was al op gevorderde ouderdom, maar sy brein was helder, nuuskierig, explorerend. Daar is hy saam met sy vrou op hulle klein rivier. En julle weet natuurlijk, hy is Gary Player se broer. Maar mense sê, hy is nie Gary Player se broer nie. Gary Player is eintlik een Player se broer. En hy het natuurlijk die Soslui en Verlosie natuurreservaat op die been gebring, en die baie bekende wildernis leadership school. En dis 'n kragtige plek vir persoonlike groei en bewustwording. Agatha, een van ons lede, het dit ervaar die laaste 3-4 jaar in die natuur, waar mense in aanraking kom met jou basiese menslike waardes en die aarde. En hierdie Wilderness Leadership School het 'n impak gehad wêreldwyd. Hulle het hierdie model gevolg, en daar is wilderness skole en programme reg oor die wêreld. Ek was nie op een van wilderness uitstappies nie. Ek was op die Napi
wildernis trail naby Pretoria kom. Eer het natuurlik 'n merkwaardige verhouding ook met Makubu en Tombela gehad, 'n Zulu hoof en 'n wildwag. En hulle band het regtig ver buite vriendskap gestrek. Het was gesmee in die wildernis, gewortel in gedeelde passie en doelwitte, en saam met hulle grense oorskry van ras, kultuur en politiek. Nelson Mandela sê, their relationship and their dedication not only to each other, but also to the preservation of the wilderness is a splendid example of the spirit of this country. Groot geeste. So hier is een sy eerste droom. Wat sê dit vir ons oor drome en wat sê dit vir ons oor ons ingedame? Ek gee dit in sy taal, want dit is my oorspronklik gedroom. Mens drome baie keer in jou eie taal. I was introduced to dreams and their significance when I turned 50 by my friend Sir Lawrence van der Post. Van der Post said, honor the dream by writing it down, so I started to write it down. En soos ek sê, by die 60 volumes A5's. Although I only started to write down my dreams later in life, I've been dreaming all my life. I can remember a particular dream from 1944. I was in Helwan in Egypt with the 6th South African Army Division, Tweede Wereldoorlog, before going to Italy. My mother came to me in a dream and told me she was going to die, but I should not be upset. And of course I was very upset. But when I was called into the adjutant's office in Italy later to be told that she had died, that very clear warning from my mother really helped me. That dream left a long-lasting impression on me. Nou was dit 'n profetiese droom? Ek glo nie mens kan die toekoms voorspel nie. Sakkie se boeke en almal het gewys sogenaamde profesieë van daai tyd in die Bybel eintlik 'n terugblik is wat al reeds gebeur het of huidiglik plaasvind. So Gary Player en een Player se ma het gesterf toe Gary 8 jaar oud was. So een was hier by die 17-18. En destyds wanneer iemand kanker onderlede het, miskien het hulle nie daaroor gepraat in die huis nie, maar daar moes tekens gewees het dat dit nie goed gaan met haar nie, wat een as 'n jong seun opgetel het. En nou is hy in 'n oorlogssituasie en dood is 'n voortdurende tema in oorlog. So die droom oor sy ma, so ek sê, sy dood is 'n samevatting, en dis wat studies baie keer gewys het, van patrone wat reeds bestaan het, wat jy opgetel het, bewustelik of onbewustelik, en patrone van oorlewing en sterwe in sy huidige omstandighede. Die tema van oorlewing en sterwe. En dis een van die funksies van drome, dat dis die verwerking van gebeure wat reeds plaasgevind het, as ook 'n verwerking van jou huidige omstandighede. Dis amper 'n konsolidasie of 'n bevestiging, 'n versterking van herinneringe en 'n poging om onlangse gebeure binne in jou hede en in die verhaal van jou lewe te pas, saam met die emosies wat daarmee gepaard gaan. So ek glo nie dit was profeties nie, maar dit was wel baie impakvol. Hierdie droom, en ek gaan net so 'n handjie volgee, dink ek is op ons by die NIN baie van toepassing. In the 1980s, Ian praat nou, I was having difficulty in a cataclysmic clash between my Christian beliefs and my belief in the power of the wilderness.
I had reached a crisis point believing that wilderness was more important than religion. And then while out on trail, I had a dream one night. I dreamt I was walking through a glade, and at the end of it was a small Norman church. In the left-hand wall of the church, an enormous gum tree was embedded in the wall of the church. I walked into the church and I looked at the roof and remarked that the roof seemed to be all right. But I walked outside and saw the embedded gum tree in the wall of the church. And then the following phrase came to me in a dream. If the tree falls down, the church will come down. If the church falls down, it will drag the tree down. And the dream said to me that spirituality and the belief in the wilderness are inseparable. They had only been wrongly interpreted, and to me it was a healing dream. For 50 years there had been an unconscious struggle within me because my formal Christian upbringing brought inner demands to attend church. And this was a healing dream quite clearly, that wilderness and spirituality went together. They were indispensable, inseparable too. So spiritualiteit en die wilde natuur is nou in een gevleg met mekaar. Ons hoef nie kerk toe te gaan nie. Ons kan ons stille tyd in die natuur beleef en deurbring. Soos Laurens van der Post gesê het, en hy was ook op van die wilderness trails, somehow they emerged from the wilderness. Hy praat van mense wat nog so trail was, as if they were coming from a highly sacred atmosphere. Ek het dit ook gesien. Daai stilte. Indeed, wilderness is the original cathedral, the original temple, the original church of life, in which they have been converted and healed, and from which they have emerged, transformed in a positive manner. Wilderness en spiritualiteit. En hier is net 'n interessante iets waarop ek net 'n paar maande terug afgekom het. In die 1980s het die Japanse regering 'n navorsingsprojek begin wat hulle genoem het forest bathing, waar hulle mense in die wilde natuur ingeneem het vir uitstappies. Maar die Japaneese werk verskriklik hard. Ek was in Japan gewees vir 2 weke en jy sien daai mense daar uitkom en daai treintommels uitknou, hulle lyk soos pikkewyne. Hulle werk verskriklik hard, almal dieselfde omgetrek. En die regering het toe begin met forest bathing. En die laaste 20 jaar het dit wêreldwyd posgevat dat honderde gidse vat mense na natuurlike en pragtige wilde omgewings. En daar is ook boeke en navorsingsartikels daaroor geskryf. Forest bathing. Ek het dan mens kan seker sê bospad, maar dis natuurterapie. Vind 'n stil en veilige plek, wilder en beter. Skakel jou foon af, stap stadig, staan of sit ergens, raak bewus van jou omgewing, klein dingetjies wat ons in ons alledaagse besige lewe mis. Gebruik al jou sintuie, haal diep asem. En kyk net hierso, hier is 'n 2019, ek kan dit nie sien nie, maar dit is 'n sistematiese oorsig van navorsing wat gedoen is op forest bathing, natuurterapie, fisiese voordele, kardiovaskulêre funksies, inflammatoriese indekse, neuroendokrine verbeterings, en natuurlik ook sielkundig, verligting van angs en depressie, verbeter emosionele toestand ensovoorts. Hier is 'n 2022 sistematiese oorsig oor waar hulle verskeie studies oor forest bathing geneem het
en die impak op negatiewe emosies, verlig, minder streshormone in die bloed, 'n beter immuniteitsfunksionering, beter geestesgesondheid. Natuurterapie. En dis natuurlik waar een definitief ook aankom, né? Derde droom. I recently had a dream of running through a pool of water. Hierdie is 'n baie eenvoudige, pragtige droom. Running through a pool of water, that's it. What on earth could so simple an image have meant? I puzzled about it for weeks, turning it on its head and examining it from all angles. What is a pool of water? And I went to Dr. Gehring, and all she asked me was, what is water? What is in a pool of water? And her words were like a body blow to me, and instantly the dream unfolded. Water, of course, is life. Everyone knows that. It's a commonplace phrase. Water is lewe. The question I had to ask myself now was, where and when was I running through life? And the answer at that stage of my life, it was 1995, everywhere and all the time, I was running through life. And my short dream made me take stock and look back on my earlier life as a young game ranger in Zululand, a timeless world, but not anymore. Now I was rushing, doing admin, all kinds of stuff. Running through a pool of water. What more simple a dream could one have? But the unconscious, the autonomous, self-directed unconscious is telling me to stop running, to look, to listen, to remember. En hy vertel ons 'n storie van Oktober met hom Bella, wat hy het altyd gesien, een was vreeslik gejaag en angstig vooruitstap en so al. En dan het Oktober doelbewus sy kousie stadig aangetrek en sy skoene stadig aangetrek, stadig en sag gepraat dat een ons kaars kan hoor. Hy het daar attent allemaal gemaakt dat jy moet stil sit voor die uitstapie en glad nie praat nie. So in die wildernis was daar natuurlijk altyd stilte op die spoor, geen gejaag of doellose geselskap nie, oor luisterend, ontvankelijk van wat daar was. En dan in die oggende het hulle drome gedeel, met dieselfde respek as wat hulle na diere se spore in die veld gekyk het. Gary Player se seun Mark vertel my een keer dat een Player, sy oom, het hom vertel van 'n droom wat een gehad het, waar hy vlieg, het nie hoeveel al 'n vliegdroom gehad. Hy vlieg, en onder op die grond sit Makubu by 'n vuur met sy potjie. Julle sal dit nie mooi kan sien nie, maar in sy linkerhand daar, Makubu het altyd met 'n potjie geloop, sy 3-poot potjie. En Makubu sê toe vir een in die droom, you must come down to earth. Is dit nie, 'n mens hoef eintlik nie 'n droom te verklaar nie, né? Soms kan jy dit net vertaal. Dit is so eenvoudig baie keer, dus ongekunsteld, daar is 'n natuurlikheid rondom drome, wat moet ons spreek in 'n taal wat afgelei is uit die natuurwêreld en ons op 'n gevoelsvlak roer. Slow down in die natuur en in die lewe. Ek het onlangs op 3 oulike boekies afgekom. En 2 terme in die boekies. In plaas van brainstorming, longstemming.
In plaas van mindfulness, jy weet, aandag vanuit, timefulness. En Han, die linkerkantste boekie, hy sê ons moet ons haastigheid oorkom. En hy gebruik die Latynse frase vita contemplativa, die kuns van verpoosing. Fischer in die middel hy sê ons moet kyk hoe die wêreld tyd sien. The long view, langstorming. Kyk na die melkweg op 'n wolklose dag. Dekades ou bome, 'n berg in die wilde natuur. Kyk hoe die wêreld tyd sien. En Bjorn aan die regterkant, sy nooi ons uit om soos 'n geoloog te dink en oor die geologiese gebeure op aarde. En dis wat Sakkie doen op die oomblik, né? Sy sê, word meer bewus dat hierdie wêreld so baie vroeëre wêrelde bevat. Almal steeds op een of ander manier by ons. In die rotse onder ons voete, in die lug wat ons inasem, in die selle van ons liggaam. Julle onthou al reeds vir Carl Sagan, dekades gelede wat gesê het ons is sterstof. Kyk na hierdie periodieke tabel van elemente wat ons in matriek moes leer, waarin die sonnestelsel, die natuur en ons liggame bestaan. En dis gevorm deur 'n sterre supernova wat ontplof het 4,5 miljard jare terug. En jy kan vandag nog die yster in jou bloed proe. Daai selfe yster met 'n bietjie fosfor en kalium daarbey. Jy kan kyk na jou naels, die kalsium, trek 'n haar uit, die magnesium in die haar met 'n bietjie sink en yster in. 4,5 miljard jare terug. Dis nou nog hier. En dis wat sy sê, timefulness, tydsbesinning. Valenti sê, the age of haste requires healing of a different kind. Longer, slower, planetary. Vierde droom. Amper klaar. I had for some time been overcautious about black rhino after a trail party Oktober was leading was charged twice by an irate black rhino calf, a cow and calf. This was playing on my nerves a bit, say Irene, until I had 2 dreams and saw an unusual sight. In the first dream, I was walking out in the open veld, and from nowhere a black rhino came charging towards me. There was no place to hide, no trees to climb, so I did what I would have done in reality. I stood my ground, took my bush hat off, threw it at the charging rhino and shouted at it as loudly as I could. The rhino stopped, looked at me, turned and walked away. I awoke with a pounding heart, but satisfied that I had taken the right action. Blijkbaar is dit een manier, as daar geen wegkryplek is, dan moet jy iets wat hulle 'n vreeslike sensitiewe reeks ontweg. As jy moet iets van jou daar gooi en 'n harde geluid maak, en hulle oë is nie so goed nie, so hulle sal meer sin toe gaan. En as jy moet weghardloop, blijkbaar moet jy zigzag weghardloop. Marius, ek is nie seker om dit daar, want hulle oë is nie so goed nie, en is aan die kant van die kop. Ja. So, dit was nou 'n bedreigende droom, né? En in die Skandinawiese lande het hulle talle studies gedoen, gebaseer op navorsing laboratoriumstudies, en hulle het uiteindelik die threat simulation theory geformuleer. Want by die 70% van ons drome
bestaan uit bedreigende of negatiewe situasies. So, dis asof dit 'n kleedrepetisie is. Dis 'n simulasie. Soos die vliegtuigloodse, hulle lei hulle self ons op in simulators en kyk dan na erge situasies en hanteer dit in die simulator. En Ravonso en Bali en sy kollegas het gesê, dis wat drome doen. They simulate threatening situations so that you can handle it better. In the second dream, I was walking in an ancient landscape and looked down a valley to see a dinosaur-like rhino feeding on herbs. It became aware of my presence and looked up to me. I shouted at it, to it, I know you, and gave it its Latin name, Diceros bicornis. And in dream, it looked at me again and then ambled on. That evening, at dusk, a black rhino cow with the longest horn I've ever seen and a young calf at her heel, dis nou werklik daai aand, laatmiddag, walked down a path a few meters from me. And I called softly to it, I know you, Diceros bicornis. And the cow stopped, ponderously turned her head with its huge horn and looked at me in the same way as its prehistoric ancestor had done in my dream. Nou weer eens, dit was nou toeval, het die aand daarvan gedroom, en hier die middag kry nou weer 'n swart renoster. So ek dink dit was toeval, maar die droom was nie 'n voorspelling nie, dit was net 'n herinnering, 'n erkenning, 'n respek vir die medewesens waarmee hy te doen gekry het. Die Russiese neurosielkundige Luria sê ons het 2 seinstelsels in ons senuweestelsels. Ons het die first signaling system, dit is ons 5 sintuie, sonder woorde, sonder konsepte, sonder taal. Daai geluid van die deur nou, ons kon nou nie 'n etiket op dit sit nie, dit was first signaling system. Ek onthou, ek het my dogter so, sy was amper 2 jaar oud, 18 maande. En ons het in Hatfield gebly en ek vat aan 'n tikkie se proefplaas toe, om na die diere te kyk. En vir die eerste keer in haar lewe het sy 'n perd gesien. En sy het nog nie die term perd, maar ek het net op haar gesig gesien, 18 maande oud, die verwondering, die verbasing, hierdie rippelende spiere, hierdie swart en donker kleur en die geluide wat die perd maak. First signaling system. En ek het, laat sy dit ervaar, voordat ek vir haar gesê het, perd. Perd is second signaling system. Die Irene in Amerika het vir my gesê, as jy na 'n nuwe baba kyk, pas gebore is, moenie nou sê, o, hy het Jannie se oë en Sannie se ore en ouma se mond nie. Want dan gee jy jou eie struktuur op hierdie nuwe verskynsel. Wat hulle hoogstens sê, as hulle na 'n nuwe baba kyk, is the baby. Die naam sal kom. En as mens dink aan naam, begrip, dit is 'n manier van beheer. In Duits begrief. Jy gryp iets, jy hou dit. Begrip. En dit is ons manier van beheer kry. Sê ons name it to tame it. In Genesis, die mens gee toe name vir al die makdiere, die voëls en die wilde diere,
second signaling system, bo op die natuur. Ons kan 'n term van kreun miskien daarby sit. Anders is ook hier wil ek vir julle net pragtige dingetjie vanaand doen. Hierdie boekie, The Lost Spells, die verlore begoogelsinge, betowerings, towerspreuke, hulle gee vir diere hulle regte naam en die natuur, plante en bome, maar dan doen hulle meer lewende woorde, beelde, klanke, beide sensitiewe daarby. Dit is eintlik digkuns, maar hulle neem jou om saam met 'n swaalkie te sweef. Pragtige boek, saam met 'n seeleeu in die see in te gaan, met uilore te luister, met die oë van 'n madeliefie te kyk. En ek lees net vir julle hierdie een van jackdaw. Ken julle jackdaw as 'n tipe kraai wat jy in Europa kry? En hy is baie soos ons hadidas. Hulle is lawaaiig, besig, volop in jou ruimtes die hele tyd, né? Hier is die towerspreuk. Jackdaw circling the back door, showing off your back for letting rip that high call, cutting like a hacksaw through the evening's calm cold, giving it the jojo. Dink aan die hadi dan. Always the comeback, cold black crackerjack joker of the haystack, ready with a wisecrack, giving it the back chat. Why not learn the jackdaw beatbox, the jackdaw seesaw, the jackdaw uproar, the zigzag rip-rap jackdaw soundtrack, pulling on the ripcord, furthermore and evermore, giving it the chainsaw, the whip-crack, the hee-haw, giving it the wherefore, the why-for, the therefore, the jackdaw. Towerspreuk, 'n spel. Goeie poesie is towerspreuk. Levi Broel het gesê, participation mystiek, dat jy het soort van 'n sielkundige meelewing met die subjek wat jy bestudeer en wat jy ervaar. Jy is in so direkte verhouding daarmee dat jy jouself nie kan skei nie. Maar in poesie is dit pragtig. Hier is NP van Wyklou oor die vlakvark. En verder is jy vlakvark in die son en skuur jou vratte en jou slagtand teen 'n stomp en nies van stof en lewe in die stof en woel jou dieper in die aarde in en steek lui teen die klip wat harder is. Kan julle die vlakvark voel? Participation mystiek. Eerste seinstelsel en tweede seinstelsel saam. Sensoriese ervaring en gevoel. En jy kan dit met die natuur ook doen. Boerneef. Niks hang so rooi soos wingerdblaar by Heksrivier. Niks staan so geel soos herfspamplier by Dwarsrivier. Op Ceres, slaan rem aan, hou julle asem in, en kyk, lank en eerbiedig soos 'n mens na 'n herfsnoot kyk. Laat dit inbrand in jou vir later tyd, die warm geel en rooi verlatenstyd. 'n Ou is daar in die Heksrivier van my teen herfs. Een se laaste droom. Hy het 'n redder-hero kompleks gehad, sê hy. Die natuur moes gered word, diere moes gered word, groot bydrae gespeel met die red van die renosters, van 300 in Afrika op stadium,
Die laaste tel in 2022 was hier by die 22.000. Maar natuurlijk is strooping nog 'n groot probleem. Maar sy redderkompleks, mense moet van 'n gejaagdheid gered word. So op 'n gevorderde ouderdom het een hierdie droom gehad, en dis die laaste een wat ek sal deel. I had a dream of walking into a room where I saw a group of men and a table with a lot of food on it. In the dream, I asked the men who they were, and one of them replied that they were hero saviors. They offered me some food from the table, and I said, no thank you, I've had enough to eat. I needed little explanation from Dr. Gehring, sy analyst, to know that my hero savior complex was coming to an end. Die droom het hom net bewus gemaak op 'n gevorderde stadium van sy lewe, dat een van sy dominante, mens kan dit ook noem 'n archetype, wat ook 'n kompleks kan word in 'n negatiewe sin, op 'n gevorderde ouderdom nou uitgedien is. Hy kan nie meer almal red, soos wat hy voorheen gedoen het. En die savior kompleks of archetype is nogal interessant, die redder. Het gaan baie saam met die sonnebok kompleks. Hulle hou verband, selfopoffering, om ander te verlos. So die redder archetype is bereidwillig om die leiding van ander op hom of haar te neem en om hulle sodoende van hulle leiding te verlos. Klink het bekend? Jesus, nee. Die positiewe kant daarvan is, jy is onselfsugtig, jy het medelee, jy het empatie en jy verleen hulp aan ander. Wanneer 'n savior archetype 'n kompleks word, dan is dit negatief, dan kry jy 'n Messias kompleks, oordrewe verantwoordelikheid, kweek afhanklikheid en magteloosheid in ander, want jy neem die hele tyd oor en jy verwaarloos jou eie behoeftes. So, ek sluit af met hoe ons begin het. Het julle elkeen 'n uitdeelstuk gekry? Ek vra, en ons ervarings, en dis my vraag, is ons ervarings van verwondering, verbasing en ontzag, nie dalk nie godsdienstige spiritualiteit nie. Nou ons by die NAN maak nie gode van die kosmos en die natuur en van drome nie. Ons ervaar dit net in grootse waardering. En hier is 'n saamgestelde definisie uit verskeie bronne. Verwondering, die waarneming of ervaring van buitengewone en meestal autonome en selfonderhoudende prosesse wat jou huidige verwysingsraamwerke uitdaag of verbreed en jou laat met 'n gevoel van verbasing, verstomming en ontzag. So, dis buitengewone ervarings, buite die alledaagse, iets wat groots is, iets wat luisterings is, iets wat pragtig is, iets wat wonderlik is. Asemrowend. Maar die auteur van die boekie Olstrak, sê ook die skoonheid van die alledaagse, die son op die blare, die lag van 'n kind, mooi musiek, mooi kuns, verwondering. En hoekom ek die uitdeelstukkie gegee het, is ons kan dit deel met mekaar by die tafels. Kyk na daai tweede bladsy, wat is dit wat jou verbaas en met verwondering maak? Daar is 'n wit skrif deur die John Templeton Foundation by die University of California,
The Science of Awe, 2018, waar hulle die wetenskap saamgevat het van verwondering. Ek kyk nie die mooi foto's daarin. Hoe voel jy by die linkerkantste boom? Eeuwenoude boom. Met die tempel of die kathedraal in die middel in Spanje. 60 jaar geneem om gebouw te word. Kyk, die mense is soos klein muurtjies daar, ne? En as jy bo regs kyk, hoe sal het voel op as jy op daai klip staan en daai pragtige uitsig voor jou sien? Verwondering, 'n pasgebore baba, die noordelike ligte. Deesdae het ons onlangs in die suide ook gesien. Daai Tiantan Boeddha in Hong Kong, kyk hoe klein is die mense soos meertjies daar. En dan natuurlijk in 1968, Apollo 8, vir die eerste keer die aardsopkoms gesien. Die overview effect. Hoe groot voel 'n mens as jy dit sien? En Jan, die skyfie wat jy op ons groep geplaas het, Lafras Smit se foto, die Melkwegkern, en Venus linksonder, en die komeet Chuchinchan, en 'n Vrystaatse windpomp, allemaal saam. Hoe groot voel 'n mens nie? En dis wat verwondering in jou doen. Dit speel met jou ego-grense. Dit speel met jou vasgelegde self-essensie. Dit verbreed dit, of dit maak jou net so groot voel. Albei. Want soms voel jy in eenheid en verbinding met alles. Dan reik jou ego-grense weier. Soms voel jy net baie klein teenoor hierdie fantastiese verskynsel voor my. So vul op 'n stadium daardie in as jy wil. Dit kom met 'n geldige en betroubare skaal, maar dit is 'n subskaal van 'n langer skaal. En die gemiddeld as jy wil is 4.62 wêreldwyd. So as jy jou eie telling kyk en jy deel dit deur 6, kyk bietjie hoe jy dit ervaar. En dis hoekom ek julle die uitdeelstuk gegee het. Daar is 6 areas of terreine van verwondering. Van nie godsdienstige spirituele ervaring. En ek het saamgestel uit verskeie bronne, bladsy 2 van julle uitdeelstuk. Bewustheid van die kosmos, ervarings in die natuur, verbindings met ander mense en diere, openbarende insigte wat net kom soms, die aha-erlebnis, esthetiese ervarings en ervarings wat jou ego-grense en self-essensie beïnvloed. So mense, tweede laaste skyfie, toe Einstein by die Universiteit van die VSA gedoseer het, het die studente hom herhaaldelik gevra, glo jy in God? En hy het altyd presies dieselfde antwoord gegee. Ek glo in die God van Spinoza, die filosoof. En Dorian Sagan, Carl Sagan se seun, het saam met sy ma 'n boek geskryf. Die boek se naam is dit nie mooi nie. Dazzle Gradually. The Reflections of the Nature of Nature. Dazzle Gradually. Dit is nie mooi nie. Betower, verduister, verbaas, geleidelik. Die natuur van natuur. En hy sê, dis hoekom ek Einstein noem, in 'n hoofstuk het hy oor sy pa Carl geskryf, en hy sê, my father believed in the God of Spinoza and Einstein. God not behind nature, but as nature, equivalent to nature. Nie agter die natuur, die skepper, so nie, natuur self, gelykstaande aan die natuur. Onthou julle een player se droom, met die boom,
ingeweef, ingevleg in die kerk. So, vriende, watter kaart of watter ster sal ek jou wys om veilig deur die grysland heen te reis? Sal ek van 'n God praat wat verdoem, van Christus en die 10 gebooie noem? Voorlopig dan, maar onthou altyd, aan jou dade grense ewigheid. Gee sin aan voorgeslagte deur die eeue heen. Besef jy is 'n vegter weer van die begin alleen. En mag die suiderkruis en 9 sterre witter as die stedeligte in jou siel bly skitter. Pragtige gediggie van Deon van Zyl. Dankie dat julle geluister het. Ek waardeer dit.